Seker sy's okay. Ek maak dit. Right, manne, goeienaand. Wat is Grand? Jy's ek's Elroy. Elroy en dis Grand. Dis reg, ja. Nou okay, baie welkom hierso. Waar vanaf is julle? Vertel die mense waar vanaf kom julle? Ek is 'n natuurbewaarder. En ek hou net baie van slange. Ons doen 'n voluntary snake handling. Vertel vir ons oor die slange wat julle het. Hierdie een is nou jou algemene molslang, een wat hier voorkom. Ongelukkig is dit een wat die mense ook baie doodmaak. Eerste ding wat mense wonder. I wonder why. Ja, dit is 'n groot swart slang. Sê maar, as 'n swart mamba in my tuin. Ja. Nou gewoonlik moet jy eers die mense kalmeer en sê hoor, dis miskien net 'n molslang. Checkie julle, dit is net 'n molslang. Wat is die ene? Hierdie een is 'n in Engels noem ons dit 'n egg-eater. Dis hy kan niks maak nie. Ah, ran, nee. Kai, jy moet dit doen. Moet dit doen. Jy maak hom bang. Oh, jalla, mens. Ja, sal hom kwaad maak, hè. Dit sê okay, hoe gaan dit? Nice. Daai slang vreet eiers. Hy sluk gewoonlike eier heel in. Is 'n geskenk vir jou. Wat is dit? Oh, snake. Hy sluk die eier gewoonlik heel in. En na tyd dan hoor jy net hoe kraak die eier en na tyd dan spoeg hy hom uit. So dis amper soos 'n luislang move. Vir die luislang sal mos hy druk hom met hy het klein tande. O, het die tandjies daar binne. Klein. Op sy spine. Sien hy het tande. Ek het dit gesê, het hy. Okay, kom wys vir ons die ander slange so. Ja, gaan julle gaan staan daar. Iemand met hierdie vashou. Ja, hierso okay, ek moet ek nou honestly vir jou sê, ek is nie bang vir slange nie, maar ek is bang vir 'n giftige ding. So, julle moet nog my sê wat is giftig en wat is nie giftig nie. Gee dit vir my ook 'n stok. Ja, nee. Okay. 'n Stok met 'n skerp punt. Maar jy moet baie lekker. Jy moet ook kry die kleintjie nou. Ek kry hierdie een, hè. Wicus, dink jy dat die feit dat hulle vir jou 'n stok gee? Ja, baie mense ken hierdie slang. Jy sal miskien ken as hy uitkom. Maar hy klink baie bemoer. Ja, hy's 'n bietjie. Woe, dis 'n gele. Dis 'n bietjie kwaad. Woe! Hy's 'n cobra. Okay, dis 'n geelslang, koperkapel, breinkapel, Cape cobra. Dis een van die algemene slange wat ons eintlik hier in die Kaap kry. Is die Kaapse cobra. Op die Kaapse vlakte. Moenie so naby die ding staan en sy geraak nervus. Hy is die mees giftige cobra in Afrika. Hy kan swart wees, bruin wees, spekkeld wees, hy kan alle. Hy kan net soos 'n hy kan net soos 'n molslang lyk. Hy kan net soos 'n molslang lyk. Kyk hoe kwaad is hy. Wow. Hy maak net soos 'n hoed so. Sebak. Sebak, ja. Is daai ding met die Indiërs maak? Wat het dit? Dat werkie. Dat werkie. En dis die Kaapse cobra. Ek het 'n vraagie. Ek het 'n vraag. Okay. Wat? Wow. Selfs ek weet dat hierdie ding etter is. Okay, ek het nie meer vrae nie. Ek het 'n vraag. Prama. Hoe weet 'n mens wanneer 'n slang 'n bad intention het met jou? Jy, as jy hom alleen los, dis die enigste mense wat regtig gebyt word is mense soos ons wat slange hanteer en ook mense wat probeer slange doodmaak en mense wat probeer slange vang. Wat is die? Okay, hierdie is 'n pofadder. Dis nou een van die algemene slange wat ons ook in ons omgewing kry, veral Stellenbosch daai kant uit, né? Jy kan voel hy voel redelik grof gemaak. Dis veilig. Dis een van die veiligste maniere om 'n pofadder te hanteer is in pypen. Ja, maar nou imagine ons sien 'n pofadder. Hoeveel dink jy, hoeveel van ons het so 'n pyp in die huis? So by the way. Okay. Maar wie is dit versigtig met daai ding? O, hy gaan broer, ek wil vir jou in vanaand. As ek aan jou moet sê jy daar kom. Okay, jy het die stokkie, né? Okay, is jy gereed? Ek was al voordat jy uitgekom het, was ek al gereed. Okay, lekker man. Wow! Bas is stokkie. Ek wil nie 'n vloek oor nou sê nie, maar o, jy gaan maar eers niks sê. Dit is 'n luislang, dis een van die Asiëse slange, okay? Dis 'n reticulated python. Kyk, hulle max omtrent so uit op 9 meter of 10 meter. Dit is die langste, dit word een van die langste slange in die wêreld. Wow! Dit is die een wat hier in Afrika voorkom, dis die African rock python.
Okay, dis is nog inheem, dis die inheemse een. Dis die inheemse een, ja. Dis een van ons grootste slange wat ons hier in die land het, ja. Maar kan jy vir hom dra soos 'n taai? Nee, wil is nie meer. Maar hierdie kan jy. Ja, jy kan man. Jy kan. Oh, mama, jy help my. Wacht, laat ik. Het voelt bijna lekker, actually. Je met zag je. Oh, hij gaat voor die kiel. Hij gaat voor die kiel. Emo, je hebt mij. Emo! Maar hij raakt me moed. Hij gaat me naar doordruk. Voor de mensen wat ik weet, die soort general rule is: moet hij met slangen mossie. Losjes, als hij een slang zien. Loop, kappe, a cul-de-sac. Hij wil hier nou in. Ja, hij voel die. Hij is in een lus van hier. Hij is een prima donna. Hij het in die lucht gezien. Right. Kille weer lekker aan de kap.